24 September 2021. En vandag verander hulle weer een van hele dorpe se name na Winnie Mandela toe. Hoekom? Want julle kies dat hierdie beker uitgedrink moet word met julle verdeeldheid. En vandag sê ek weer vir julle, lees Matteus 22 vers 4, want dit is reeds voorberei vir die bruilof tussen vader en sy bruid. Dit is dus as gevolg van julle besluit dat dit verander gaan word in dit. Julle wil hê vader moet uit hierdie beker uitdrink. Laat ek vandag vir jou vertel, boervolk. Solank die hoerkerk nog staan, sal die straatname en dorpsname verander word. En wanneer jou Laurens van Katu se vrou hom finaal verlaat, omdat julle nie bystaan nie, dan gaan vader julle verlaat en hy sal vir hom 'n nuwe volk kies. Dis jou besluit. Wanneer ek dan verwag dat my vroukie vanaand op ons 27ste huweliksherdenking vir my wag in 'n kort rokkie, so wag vader ook vir jou om die oorwinningskleed aan te trek van Openbaring 3 vers 5. Oor 1 week van vandag af is my hofsaak in Katu. Gaan die boervolk die oorwinningskleed wys deur by mekaar te kom by die hof in Katu om julle ondersteuning te wys teen Markus 6 vers 4. Indien julle ondersteuning gaan wys by die hof op 1 en 8 Oktober, dan sal daar nie weer plaasmoorde wees nie. En daar sal ook nie meer dorpsname verander word, soos wat hulle vandag 'n ander dorp se naam na Winnie Mandela toe verander nie. Maar julle kies dat Mandela ook 'n dorp gaan kry vir homself. En wanneer julle besluit om eendrag te volg van 1 Korintiërs 11 vers 3, dan gaan ons Yashar El verstaan wat beteken reguit op pad na Aloha toe. Wat gaan julle kies? Wat gaan my vrou kies? Dis tyd dat jy uitvind. Wat wil jy hê? Wil jy Jeremia 8 vers 3 kies bo Handelinge 22 vers 16? Luister of gaan te gronde. Handelinge 3 vers 23 is vandag vererfenisdag vir jou.